Dag sê, ek het die voorreg om hier by McKay te kom kuier. Ons praat bietjie boerbok, maar ons praat oor 'n paar ander goedjies ook, maar ons gaan hierso saam met hierdie twee manne langs my meer uitvind oor die Alpha veiling wat die 5de Julie plaasvind hier by die Afridome in Parys. En ja, die biede is baie warmer as hier weer en ons gaan by presies uitvind wat hulle saam sit, hoe die pakkies aankom, maar ook wie is McKay, en ons gaan Rak Pezaini vra wat alles aan mekaar gesit word. Manne, hoe gaan dit? Goed, jy Dennis. Mooi, is 'n heerlike koue dag, maar dit wys ook maar net hierdie wêreld van julle is nie so maklik om in te boer nie. Nee, glad, hy is nogal straf partykeer. Hy kan nogal byt. Kan. Is ek, kom ons begin by die kudde. Yes. Waar die kudde begin en waar het julle lyne uitgekom en hoe kom die dinge vir julle twee mekaar? Jong, Tinus, ons het begin in 2011 het ons 'n advertensie gesien in die Landbou Weekblad van die boerbokke en het gepraat oor die vrugbaarheid van die dier en die gehardheid van die ras. En ons het net besluit daai tyd dis ons kans om iets anders te doen as net skape en ons het 2011 toe McKay geregistreer as 'n stoet en van daar af begin met Lucas Burger se lyne wat die en ons het Rekker gekoop wat daai tyd 2014 die wêreldkampioen was in ons het van daar vorentoe gegaan met die Ferrari lyne en die staallyne en vandag sit ons hier waar ons vandag is met die tipe waarmee ons baie gelukkig is. Ons kyk dan na die rammetjie wat hier agter staan. Ek kan eintlik ook nie 'n rammetjie meer as 'n ram. En as mens kyk na waar jy gaan, dan het julle het 'n tipe hierso en julle soek daai ekstra choppie wat julle hier aan mekaar sit. Hoe lyk die ram en die diere wat julle hier aan die ouens moet weer verkoop? Nee, verseker Tinus, ons kyk altyd na, ons hou van 'n lekker langer, groter frame ram. Jy weet, selfs met ons ooie, laat ons lekker vleis agter kan opsit in goeie lengte en 'n lekker lang nek, daai vroulike nekkies. Ons is vreeslik lief daarvoor en dit is vir ons 'n beter bok om te hê, want hy op die einde van die dag kommersieel gee hy vir jou bietjie meer en jy kry bietjie meer geld vir hom op die einde van die dag. So dis waarna ons kyk. Nou julle is hier op 'n, kom ons sê, intensief, maar semi-intensief na intensiewe stelsel toe. Dalk so 'n bietjie gemeng, hang af van die jaar. Ja. Die jaar. Maar in so 'n stelsel wil jy die maksimum uit die kos uitkry wat jy vir jou ouens gee, so of vir jou diere gee. So dit is maar eintlik waar dit gaan. Verseker. Kom so Maverick soos hier by ons kom kuier nou hierso vir ons werklike 'n prentjie maak wat jy op die einde van die dag vir na of kan teel en vir jou kommersiële mark kan aanbied as verkopers later. Verseker, want op die einde van die dag, hulle pas ook goed aan hier op hierdie area. Hulle is al lank hier en hulle doen goed en soos Tinus sê, hulle kan die kos oordra aan vleis. Ja. As ons kyk na die veilinge totaal, dit is nie altyd lekker maklik om 'n groot veiling saam te sit saam met 'n klomp verskillende teelers nie. Maar as jy kyk na die kwaliteit van die stoete wat daar kom en die ouens wat daar is, dit is bekende name in die bedryf en dis ook mense wat teeling ernstig opvat. As jy kyk na die diere wat elke jaar veiling toe gaan, is die vyfde ene. Wat is jou gevoel oor die veiling? Ons gevoel is ons dit raak elke jaar beter. Ons het 'n sterk span. Ons het vyf bekende teelers in die boerbokbedryf. Ons het een keer 'n jaar, elke jaar die Alpha veiling. Hier is nou die vyfde jaar. So elke jaar word dit al hoe beter en beter en mense kan gerus met gemak kom koop by ons, want meeste van die teelers sit hulle beste diere vir die jaar se teeling op hierdie veiling. Dit is regtig iets wat ons trots is op en dit was baie harde werk om op tot hierdie punt toe te kom en ons hoop ons kan dit bydra vir die res van die tyd. Ja, is ook maar lekker. Dink jy ding van so 'n veiling is as almal regtig hulle bestes bring, is daar 'n bietjie gesonde kompetisie ook onder mekaar. En dit help ook so 'n bietjie. Wie is die teelers wat almal aan hierdie gesonde kompetisie gaan deelneem? Ons het Kenneth Hamlet, ons het vir Dome Africa, Marius, ons het vir Greiling Boerbok Stoet en ons het vir Maize Valley. Maize Valley wat ook hy het 2 jaar terug gejoin. Hy bring Savannahs, baie goeie kwaliteit Savannahs in die veiling. En rooi Wat ons try skep het met hierdie veiling is om iets vir almal te gee. So ons het regtig baie raste op. Ons het Persies, Meatmasters, boerbokke, Kalahari Reds en Savannahs. So daar's iets vir almal op die veiling. Ja, dit maak dit ook vir lekker. Dit maak dit lekker om ouens wat dalk verskillende stoete het, lekker saam kan sit en net gewone passie vir hulle diere bespreek. Hulle het al nie dieselfde diere nie, Maar dit maak ook so 'n dag wat by mekaar kom so lekker. Nee, verseker, Tinus, en op die einde van die dag almal kan daar kom en jy kan enigiets kry van 'n skaap af tot 'n bok en in elke liewe bokras wat daar is. So op die einde van die dag, het maak sin vir enige iemand om daar te kom en enige iets vir jou te kry wat vir jou gaan werk. Meeste van julle teelers op Tankom is hier uit die Noord-Vrystaat uit. Daar's eers so 'n bietjie Noordwes-Vrystaat. Maar dit sê ek vir die ouens, weet jy, hulle kom almal maar uit dieselfde wêreld uit, dieselfde tipe denkwyse en almal het dieselfde gevoel oor hulle diere, is nie? Ja. Ja, ons het soos hy genoem het, ons die bokke en die skape wat ons op die veiling sit, is aangetas vir die area. So dit is ook 'n bonus vir mense wat van hierdie area is wat wil kom koop. Daarom weet jy die diere is aangetas en is al 'n ruime tyd hier. Ja, en dit maak ook saak. Jy dink jy ooit jy koop wat daarmee area redelik ken nie. Koue ken nie, wat ek ken nou ook die veld. Hier is ons lekker gemengde veld, so gemengde. Ek dink 'n bietjie suider daai kant toe en 'n bietjie suider die ander kant toe. So die ouens van kom en sê maar hierdie ou is bietjie nader aan my wêreld. Dit gaan ook vir my werk, veral vir kommersiële ou wat 'n ram wil soek wat. Dit is ook hoe werk ons koop 'n ram, ons gooi hom maar neer en hy moet sy job doen. En dit help ook altyd. Ja, nee, daar's verseker baie opsies, baie baie opsies. Ek wil gou, ek sê julle het nou, ons het gepraat oor die bokke wat julle saambring, maar julle bring 'n klomp ander diere ook na die veiling toe. Waarna kyk ons? Tinus, ons sit 'n klompie Meatmasters op. Ons sit 15 oeye op met lammers van 'n goeie ram af, Gunner, wat so 3 jaar terug vir R70 000 verkoop het op die Alpha veiling. Daar's kleinseuns van hom wat op die veiling gaan kom en dogters van hom. As ook met die persies is daar goeie lyne wat van hom Koenie Kotse afkom, al die pad daar van Douglas af, en hulle het baie goed hier aangepas. So op die einde van die dag goeie kwaliteit diere dwars deur. Okay, man, ek dink dit is dit van my kant af. Sterkte met julle voorbereiding. Is altyd moeilik hier so laaste rukkie. Maar as jy so na die diere kyk, kyk, dit is pragtig wig hierdie vroulike diere. Ek dink julle op 'n goeie pad en is lekker om julle passie saam met hulle te kan deel. Sê dankie, Tinus, waardeer. Okay, kry hierdie lekker mense die 5de Julie hierso in Parys Afridome. En ja, ek gaan nou self kyk of ek 'n draaitjie kan maak, lekker skaap en bok gesels, en ek dink jy moet saam met ons die dag kom geniet. Wat 'n voorreg is dit nie om te kan boer nie. Tot 'n volgende keer. Totsiens. Sê